Byna aan die einde van ons program, Lig op Lig, en nou lees ons 'n gedeelte uit Lukas hoofstuk 12, vanaf vers 35 oor die waaksame slaaf. Wees gereed, die heupe omgord en die lampe aan die brand. Julle moet wees soos mense wat vir hulle eienaar wag tot hy van die bruilof af terugkom, sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig die slawe vir wie die eienaar by sy koms wakker sal aantref. Dit verseker ek julle, hy sal hulle aan tafel laat sit, self sy voorskoot aansit en hulle kom bedien. Gelukkig is die slawe wat hy wakker aantref, selfs al sou hy eers om middernag of met hanekraai kom. Maar dit moet julle weet, as die huiseienaar geweet het hoe laat die dief kom, sou hy hom nie in sy huis laat inbreek het nie. Ook julle moet gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n tyd wanneer julle hom nie verwag nie. Toe sê Petrus, Here, is hierdie gelykenis net vir ons bedoel of vir almal? En die Here antwoord, Wie is eintlik die getroue en verstandige bestuurder, vir wie die Here oor sy ander slawe sal aanstel om hulle op tyd hulle kos te gee? Dit is die man vir wie sy eienaar by sy tuiskoms so in die werk sal kry. Gelukkig is hy, ek sê vir julle die waarheid, sy eienaar sal hom aanstel oor alles wat hy besit. Maar as die slaaf by homself sê, my eienaar draai te lank om te kom en hy begin die slawe, mans en vroue slaan, terwyl hy self eet en drink en dronk word, sal die eienaar van die slaaf kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur wat hy nie vooraf weet nie, dan sal sy eienaar hom laat doodmaak en om die lot van die ontrouwes laat deel. Die slaaf wat geweet het, wat sy eienaar wil hê, maar nie gereed gemaakt het, of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal hy swaar straf kry. Maar as hy nie geweet het nie, en die dinge gedoen het wat straf verdien, sal een ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word, en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Dit is die gelykenis van die waaksame slaaf, Lukas hoofstuk 12. Kom ons leer hieruit en weet dat ons gereed moet wees, want die Here waarsku ons telkens dat hy sal kom op 'n tyd wat niemand weet nie. Is jy gereed? As jy nie is nie, maak gereed. Sorg dat jy gereed is. As jy is, bly gereed. Elke oomblik, sodat ons nie sal skrik as ons die Here sal sien, op 'n tyd wat ons nie weet nie. En daarom mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, met elkeen van julle wees en bly, tot in ewigheid.